Hallo daar en baie welkom by hierdie YouTube kanaal. Ons is die Cloetes. Hier is ek en Pieter besig met een van ons eerste YouTube video's. Hierdie is ons seun Declan. Hy is altyd besig met een of ander tower toertjie of grappie. En hierdie is ons dogter Sharma. Sy is vol lewenslus en pret en plesier. In April 2018 het ons al ons aardse besittings opgepak en 'n lang pad aangedurf op 'n padrit deur Suid Afrika. Hierdie jaar was ons meestal in Jeffrey's Bay en ons het elke geleentheid wat ons kon gegryp om die area bietjie beter te verken. My boetie se dogter Tildy het op 'n paar van ons avonture saamgegaan. Sy was die een wat voorgestel het dat ons van die Gamtoos riviermond al die pad stap tot by Kabeljous, wat net daar by Jeffrey's Bay is. Dit is seker omtrent 9 of 10 kilometer, so al langs die strand. Nee, wat nog nie. As ons by die Kabeljousmond kom dan. Van waar ons die kar kon parkeer tot by die eintlike riviermond was omtrent 'n halfuur se stap. Die probleem met hierdie riviermond is dat hy so baie kronkel en vertak, dat as jy nie mooi beplan nie, dan gaan jy 'n hele paar keer deur dieselfde rivier moet gaan, voordat jy aan die ander kant uitkom. Daaroor gaan. Dan sê oor. Okay. Eers hieroor te gaan. En op die sand te loop tot daarso en dan gaan ons daaroor. Okay. Ons moes maar ekstra versigtig wees met Sharma. Want die stroom was baie sterk en sy sal maklik kan wegspoel. Sharma! Sharma! Hier vier gekom. Hoe was dit? Stroom was bietjie sterk. En die water was lekker warm. Nee, dit was nie, was ijskoud. Yes. Is nou iets. Sê, hier is net die begin van die roete. Ons het nog baie ver om te gaan. Okay. Thank you.
Dit is nou die derde keer wat ons hierdie voetspore sien. Ons weet nie wat dit is nie. Is dit pikkewyne? Maybe is dit swart tobies. Kom ons gaan kyk hoe lyk die voetspore. Swart tobies se voetspore lyk so. So is nie hulle nie. I think it's like siamies. Is dalk 'n siamie? Wat die skulpie agtergelos het. Denk ek hierdie paadjie. Like nou dit is maar op. Ja. Elke keer is ons ek klokkie voetspore rondom die gaatjie. Hulle is It was a massacre. Dis is stap. Dis 'n man. As hulle so land, dan maak hulle so en dan spring hulle so. Maar hier is so 'n funny lyf ding wat hier aangaan. En dan het 'n lekker stapie tot 'n einde gekom. Net die drie girls. Lord.